Beskou die twee halfreaksies hieronder wat in 'n battery plaasvind. Watter een van die volgende stellings is korrek? Die korrekte antwoord is B. Sink is die anode. Kom ons kyk eerstens na die sink halfreaksie. Sinkmetaal, die element se oksidasiegetal is 0. In sinkoksied, suurstof is -2, sink is +2. Met ander woorde, daar's 'n toename in die oksidasiegetal, so sink word geoksideer. Anox. Hierdie oksidasiereaksie gaan by die anode plaasvind. Die ander halfreaksie gaan met ander woorde by die katode plaasvind, red cat. Hier is waar reduksie gaan plaasvind. So hier begin ons met suurstof wat -2 is, so daar's 2 silwer ione. Die oksidasiegetal van die silwerkation is +1 met ander woorde, en dit word gereduseer na silwermetaal wat 0 is. Met ander woorde, ons het ons oksidasiereaksie, dit is sink wat geoksideer word by die anode en silwerkatione wat gereduseer word by die katode. Net om te bepaal watter elektrode is positief en watter een is negatief, onthou, by elektrolitiese selle, paniek. Maar by galvaniese selle, dis nog nie die einde nie, antipaniek. Met ander woorde, dit is omgedraai. So antipaniek, positief is die katode. Met ander woorde, hierdie gaan ons positiewe elektrode wees en negatief is die anode, so in hierdie geval gaan die anode negatief wees. Kom ons kyk na ons opsies. Silwer word gereduseer. Nee, dis nie die silwer wat gereduseer word nie, dis die silwerkatione wat gereduseer word tot silwermetaal. So A is verkeerd. Dan B, sink is die anode. Ons het reeds gesien anox. Die sink word geoksideer by die anode. B is die korrekte antwoord. Dan C, silweroksied is die negatiewe elektrode. Negatief is die anode. Met ander woorde, die silweroksied gaan die positiewe elektrode wees. Dit is verkeerd. En dan D, elektrone word van silwer na sink oorgedra. Jy kan duidelik sien, sink verloor elektrone en silweroksied neem elektrone op. Met ander woorde, D is omgekeerd, so D is ook verkeerd. Die korrekte antwoord is B, sink is die anode.